Goedemorgen, kom ontstaan. Staan ontstaan. Kom, laat ons Dat die dat is zo goed.
wees. Ons eer U vir die teenwoordigheid in Jesus naam. Amen. Bly net so staan, dan wil ons jou so welkom heet, soos jy nog lanklaas welkom geheet is. Dis baie lekker om jou te sien. Maar ek wil jy moet iets vinnig net doen. As jy so voel, ons wil nie doen nie, maar as jy so voel, om dan net met een persoon 'n hoogtepunt uit jou week te deel. Nou, moenie jou vrou of jou man nou, asseblief, kyk vorentoe of agtertoe of skuins, maar sê net vir een persoon, net wat 'n wonderlike iets het jy beleef van die afgelope week. Kan ons dit gou doen? Kom ons draai na mekaar, kom ons doen dit gou. En as jy voel jy nog nie klaar geshare nie, jy kan dit na diens daar saam met koffie, jy het verskriklik geniet om weer met mekaar te deel. Baie welkom by ons, by Doxa Deo Helderberg. Dit is so 'n mooi dag, en dit is so mooi om sulke mooi mense by mekaar te sien. Baie welkom, en dan veral aan ons gaste, mense wat ons vir die eerste maal besoek. Nou, ons het so 'n blaadjie wat ons graag in jou hand wil sit, en ek wil vra dat die ouens wat die blaadjies het, gou net sal opstaan waar julle sit. Van ons ouens het al reeds gereed daarmee, en oral staan ouens. Nou wil ek jou vra, as jy 'n gas is, om te weet waar om die blaadjie heen te vat, het ons net nodig dat jy vir ons aandui waar jy sit. Kan jy dit gou doen asseblief? Steek net jou hand op, daar is hande wat opgaan, en terwille van die lig wat min is, moet ons maar net weer wys, daar so reguit waar ek nou wys. Daar so. Reguit vorentoe. Daar so. Dit is altyd moeilik so teen 'n agtergrond soos hierdie om te sien, maar hou net jou hand hoog, en as jy sukkel, lei 'n klokkie op iets, daar reg. Daar so. Liesel, jy het vasgehou. Baie dankie man, jy is so welkom. Dis nou geloof, hou net aan tot dit gebeur. Baie welkom. Daar's ook 'n afskeerstrokie, en ons gaan vir jou later in die diensgeleentheid gee om ook daardie strokie dan tydens ons familienuus net te voltooi, en aan die einde dan as ons uitgaan in die maroon kassies te plaas. By elke deur sal daar een wees. En dan net vir ouens met babas, as jy voel jy wil die diens volg, maar jy het 'n baba wat al 'n bietjie aandag nodig het, daar's 'n babakamer by daai deur uit of by hierdie deur uit, omtrent in die rigting waar ek nou wys. Daar kan jy die diens volg, lewendig, ek hoop is 'n lewendige diens, maar jy gaan die diens lewendig kan volg, live streaming, waar jy kan hoor en sien wat aangaan. En dis dan ons geleentheid om jou te sê, jy is so welkom, en na die tyd gaan ons lekker saam ook koffie drink. Dan terug na ons worship toe, kom ons loof die Here.
dit is presies wat die Here vanmôre ook wil doen. En is dit so my begeerte dat dit baie meer sal wees as net die woorde wat oor ons lippe spoel, maar dat dit woorde sal wees wat effek sal hê in jou hart en in jou lewe. Ek wil vanmôre vir jou bid en ek wil vir jou vra om saam met my gehoor toe te maak. As jy vanmôre hier staan en jy sê, Here, U ken vanmôre 'n stuk gebrokenheid in my lewe. U ken vanmôre 'n stuk seer in my lewe. U weet van die goed in my lewe wat gefiks moet word, wat uit plek uit is. En ek het U nodig vanmôre in my lewe, Here, ek het U nodig. Dan wil ek vir jou vra, as jy bereid is om jou hand op te steek en te sê, sluit my in vanmôre by hierdie gebed. Ek is 'n kandidaat om vanmôre hierdie gebed saam te bid. Dan wil ek vanmôre vir jou bid, waar jy jou hand so die lig hou. Vader, U sien vanmôre mense se hande wat voor U opgesteek word, wat sê, ek het U nodig. Dankie Here dat U vanmôre een is wat hart herstel en lewens herstel en gebrokenheid heel. Ons bid vanmôre Here vir volkome genesing in mense se lewe. Dit mag dan wees as gevolg van verhoudings wat skeef geloop het, dit mag dan wees as gevolg van bekommernis, dit mag dan wees as gevolg van gesondheid. Maar daar soveel redes wees Here, maar dankie dat ons na U toe vanmôre kan hardloop met die wete, dit is Immanuel, God met ons, U wat by ons is, U wat vir ons omgee, wat vir ons lief is. En Here, wat ons nou weer hierdie lied sing, wat ons het sing as 'n geloofsverklaring, 'n uitroep wat sê, "It is your breath in our lungs." Is U wat ons nooit alleen sal laat nie. Ons wil dit roep in oorwinning, ons wil sien die dinge wat nie bestaan nie, as dit bestaan, met die wete dat God in staat is om ons te help. En ons dank U daarvoor in Jesus naam. Amen. Pour out our praise, pour out our praise, it's your
Oh, I've heard 1,000 stories of what they think you're alive, but I've heard the tender whisper of love in the dead of night, and you tell me that you're pleased and that I'm never alone. You're a good you're perfect in all of your ways. Yes, you're perfect in all of your ways. Yes, you're perfect in all of your ways to us. Yes, you're perfect in all of your ways. Yes, you're perfect in all of your ways. Yes, you're perfect in all of your ways to us.
ons sê net dankie vir dit wat ons kon sing, omdat dit nie net liedjies is, nie net woorde is nie, maar 'n beginsel van die woord van God wat in ons kom werk, sy liefde, sy volmaakheid. Sê dit al waar jy staan, dankie vir wie jy kan wees in hom, en wat hy kan wees in jou. Vader, dankie vir die onuitspreeklike liefde, en dat ons dit nou kan beleef, dat ons nou kan vasmaak, dit wat ons sing, dit wat ons glo, dit wat ons hoor by U, in die wonderlike naam van Jesus Christus. Dankie dat ons so spesiaal ook vir U is, Vader, in Jesus se naam. Amen. Ek was gister by ons Jewish conference en wat ek wil sê, ek hoop dit beteken vir iemand iets, want ek het net hierdie ding in my hart dat ek voel, dit is die woord wat ek toch moet bring. Die thema van ons conference is volgende Saterdag, I will not be silent. En vir ons was dit die grootste ding dat hoekom sal ek nie stil wees nie, want God is nie stil nie. Our God is not silent in our lives. Daar waar jou krisis nou toe ons nie daarvoor gebid het, die krisis waar jy weer gaan, God het 'n opinie daaroor. God het hom nie onttrek uit die situasie en die God is nog steeds besig om te praat. Ons God het nog nooit stil geword nie. En as ons net 'n oomblik kan stil word, so ons hoor hoe hy goeders in ons oor begin fluister. So ek wil jou vandag bemoedig en sê, moenie hopeloos wees op daar waar jy is nie. Dit maak nie saak hoe groot jou krisis is nie. Ons God is nie stil oor daar waar jy jouself bevind nie. En ek hoop dit beteken vanoggend vir iemand iets. Besef ook dat terwyl ons sing, maak ons eintlik verklarings. Dis nie net om die tyd om te kry om 'n liedjie te sing nie. Ons verklaar dit as die waarheid van wie God is. Nou vanoggend is ons kinderkerk bediening ook, ons Doxa Deo besig om direk bedien te word met dit wat God in sy woord het. En hulle praat vanmôre oor die lewe van Sarah onder andere, en die feit dat God 'n plan het met elke ouetjie wat in daai Doxa Deo omgewing is. En dit is so wonderlik om dit net te weet. Hulle word nie net besig gehou nie, maar daar's 'n sinvolle proses met hulle aan die gang om God te leer ken op 'n wonderlike manier. En dan het ons ook 'n geleentheid vir ons tienerouens vanmôre. Dis nou wat ons noem fusion, nie confusion nie, maar fusion. Een met God. En hulle praat vanmôre oor gratis wifi, en oor 'n gebed. Ek kan altyd wifi kry. Daar's altyd koneksie met God. En dit is net lekker om dit ook te kan hoor. Ons het so 'n bietjie terugvoer vir jou oor ons tree-proses. Nou dis waar ons as gemeente baie betrokke is by skole. Doxa Deo landwyd, maar spesifiek in die Helderberg omgewing is ons besig, en ons het vir support videoetjie net om vir te wys waarmee tree, transforming the educational environment, mee besig is op die oomblik. Personeel, by die kinders is ons treewese baie betrokke om 'n verskil ook te maak in daardie omgewing. Bid vir hulle, dis 'n groot werk en ons vertrou die Here vir nog groter dinge vorentoe.
Dan is ook geleentheid vanmôre, en is eintlik 'n voorreg om te kan bydra op finansiële gebied. Nou, jy weet al hoe werk dit, ons vra nie geld om rekeninge te betaal nie, dis bloot 'n voorreg om as kinders van God te kan sê, Here, ek vertrou U met my eerstelinge van my inkomste. En op die skerm het jy 'n beeld van die koevert, dat ook op elke tweede stoel sal was. Daar's verskillende maniere om by te dra. Ek sien die gewilde een, nou sit daar 'n snapscan, en dit is so lekker die tegnologie waarmee ons besig is. Maar daar's ook verskeie ander maniere. En dan gaan ons ook tydens die familienuus die offerandemandjies deurstuur, die finansiële bydraemandjies. Amper het ek 'n groot fout gemaak wat ek nie herstel het nie. En dan gaan ons jou die geleentheid gee om dit dan ook in die mandjie te plaas. Dan ook as jy dan aan die einde van die diens, ek herinner jy net daaraan, as ons dalk vergeet, kaartjie voltooi het as 'n eerste maal besoeker, as 'n gas by ons, om dit net aan die einde van die diens ook vir ons te gee. Goed, baie dankie, julle kan die mandjies dan net gaan. Net aan met die musiek, nee. Lof dit 'n senior moment beleef vanmôre, gaan net aan met die musiek, ons sal later die volgende nuus gaan keer. Gaan net aan. Terwyl die mandjies se deurgaan, dankie dat jy finansiëel saam met ons droom ook, dat hierdie stad en die omgewing waar ons funksioneer geïmpakteer word deur die wonderlike nuus van die koninkryk van God. Ek het vanmôre die voorreg gehad om 'n paar nuwe ouens te ontmoet en mevrou wil julle baie welkom sê, wil jy naam sê en vir Sakkie julle daar, Sakkie baie, waar was jy? Waar sit sy? Baie welkom is heerlik, hulle keer by hulle kinders. En dan vanmôre Simeon. Askies tog Simeon sê, oom, ek asseblief hier voor sit, hier voor. Hy sê, want oom, ek wil nie die band mis nie. Hy sê, kom hierdie band. Ek sê, Simeon, is het? Ek sê, wat jy speel, Simeon? Hy sê, oom, gitaar en dromme. Ek dink Simeon, een van die daar, hè? Simeon, een van die daar, gitaar en dromme, is het reg? Ja, daar is hy. So is heerlik om vanmôre saam met die kuier, so 'n klein persoonlike grappie, is dat daar was nie iets op hierdie program wat Loftie nie vanmôre omgerig het nie. Alright, dat is van alles te doen kry, maar net in die volgorde wat ons nie met hier het gebeur nie. So daar is alles is, maar Loftie ons nie direk weer. Ons kom met. As ek lag, gaan ek ook, dan kyk ek op my notas en so ek moet ook lag. En sien ek op my notas aangaan. Nou, jy sou 3 deure gesien het toe jy ingestap het vanmôre hierso. En die 3 deure gaan oor
oor deur na mense se lewens toe wat ons jou wil innooi. Want jy sien ons is besig met 'n reeks wat ons noem No Show and Go. As jy wonder hoekom doen ons hierdie No Show and Go reeks, is eenvoudig. Daar's 3 goed wat ons wil bereik met elke ou wat hier so sit vanmôre. Ons wil hê dat jy eerstens God sal ken, dis die nou gedagte. Tweedens wil ons hê dat jy mense lief sal hê, dis die show gedagte. En derdens wil ons sê dat jy jou wêreld, jou spasie van funksionering, jou spasie van funksie, dat jy dit sal beïnvloed, dat jy sout sal wees, lig sal wees, dat jy nie net sal sit en wag totdat die Here uiteindelik eendag jy sal omhaal en jy ons leef in ontvlugtingsmentaliteit totdat die Here net eendag sal kom om ons te red van hierdie bose wêreld. En nee, ons is hier om ambassadeurs te wees, om 'n verskil te maak, om sout te wees, om lig te wees. En dis die 3 goed. En daarom sê ons dikwels gebruik ons hierdie woorde en ons sê ons begeer dat jy 'n city changer sal wees. 'n City changer. Iemand wat jou spasie van die stad, of dit by die skool is, of dit by jou vriende is, of dit by jou kantoor is, of jy nou in die stad fisies is en of jy hier in die voorstad is, dit maak nie saak nie. Dit gaan daaroor dat jy jou spasie van invloed, daar waar jy natuurlike jurisdiksie het, met groot impak sal leef. Want God droom oor jou lewe. God het 'n roeping oor jou lewe. En ons het in die eerste oor Knowing God het ons gepraat oor 3 begrippe. Ons het gepraat oor verstaan jou identiteit in die Here, verstaan jou intimiteit wat jy met God kan hê, en verstaan dat integriteit volg op identiteit en intimiteit volg integriteit. En as jy integriteit nie binne in daai konteks verstaan, het jy moeilikheid, want dan eindig jy by 'n klomp moeds en moenies, terwyl integriteit jou eintlik wil vat, dan dit wat ek doen ek omdat ek God so lief het, omdat ek hom ken as my Vader, en ek my identiteit in Christus Jesus vind en ontdek. Vandag gaan ons dan na die tweede deur toe. So ons het die nou deur gedoen. Vandag gaan ons na die show deur toe. So as jy die show deur sien, en op daai deur was daar 2 foto's. Daai 2 foto's verteenwoordig 2 mense se lewens, wat ons so 'n bietjie wil innooi in hulle lewe en om te kom kyk na hulle lewe. Nou, ek weet nie van jou nie, maar as ek dink aan die deur van show, Knowing God, Loving People show, is daar vir my een naam wat uitspring bo alle ander name, en dit is Moeder Teresa. Hoor 'n bietjie wat sê ouens van Moeder Teresa se lewe. Mother Teresa, to me, an icon of compassionate care for the poor and the disadvantaged. Mother Teresa was baptized Agnes Gonja Boyajiu in Skopje, Macedonia around August 26, 1910. Born of Albanian descent, she joined the Loreto Sisters of Dublin, Ireland at the age of 18 and took the name Sister Mary Teresa. One of the reasons some religious members take on new names, they have a favorite saint, or they have someone who embodies for them a vision, like Pope Francis, it's Francis of Assisi. In 1931, Mother Teresa traveled to Calcutta, India to teach at an all-girls high school. But on September 10, 1946, a second calling from Christ led Mother Teresa to leave her convent and devote herself to working with the poorest of the poor. Nou, Moeder Teresa is een van die groot figure, nee, as jy dink in terme van roeping op haar lewe, en dis wat ons vanmôre gaan fokus, gaan oor roeping, oor calling, nee, dit was iets van 'n calling, en in hierdie calling was dit om uit te reik na die armste van arme mense. Dit was Moeder Teresa se, die ding wat haar lewe gedryf het. Maar vanmôre sit jy dalk hier en jy voel net, ja, maar ek kan nie heeltemal met Moeder Teresa vergelyk nie, maar ek wil julle voorstel aan Yolanda. Yolanda is een van ons vennote, en Yolanda leef oor calling in haar lewe uit. Kom ons kyk 'n bietjie na Yolanda se lewe. Calling beteken vir my dat Vader God elkeen van ons gekies het en spesifieke goedjies binne ons gesit het, maar voordat ons ouers eers besluit het hulle wil ons hê of daar ons nie eens beplanning nie. En daai goedjies is dinge wat ons vandag kan uitlewe en 'n verskil te maak in die samelewing. Net die rondom ons, spesifiek vir ons geplaas is, wat ek en jy alleen kan doen. So hier's die ding.
Doxa Deo se verantwoordelikheid, my verantwoordelikheid en elkeen van ons saam, is dat ek sou graag wou gesien het, dat elkeen van ons vennote, en ons praat graag van vennootskap, eerder is lidmaatskap, want vennootskap sê vir ons vat saam verantwoordelikheid vir die groter droom, ons is vennote van die droom om die stad te verander, maar dat elke persoon sal die ontdekking maak van wie hy in God is, dat God 'n roeping op sy lewe het, en dat jy met aanpak kan lewe, en dat as jy so toerus, dit sal help om juist by dit uit te kom. Ons praat, ek weet nie of jy gehoor het nie, maar ons gebruik nie die woord vrywilligers in Doxa Deo nie. Ons gebruik die woord called ones in Doxa Deo, of medewerkers in Doxa Deo. Want die woord vrywilligers vir ons voel amper so, dis 'n klompie ouens wat vrywilliglik hulle tyd gee om iemand anders te help om hulle roeping uit te leef. Terwyl roeping iets is wat nie net behoort binne die voltydse proses van kerk wees nie. Roeping gebeur nie net, ja, jy weet ons pastoor, hy het 'n wonderlike roeping. Hy's 'n geroepene van die Here. My broer, my suster. 'n Roeping is baie meer as net 'n pastoor wat 'n roeping op sy lewe het. Roeping is iets wat ek en jy het. En roeping gebeur binne en buite die kerk. Roeping is iets wat maandagooggend 10:00 gebeur in jou lewe. Maandagooggend 10:00, as jy daar by die kantoor is, dan gebeur roeping by jou. As jy in jou werksplek is, as jy in jou spreekkamer is, as jy in die teater is, waar jy jouself ook bevind, daar gebeur roeping op sy beste. Daarom weet ons dat, wanneer het kom by roeping, wil ons graag praat, eerder oor ouens wat saam met ons werk. Medewerkers in die koninkryk van God. Hoe sê die Bybel dit in Filemon, en ek lees graag uit die Engelse vertaling vanmôre so bietjie. Hy sê, and so maak Aristarchus, Demas, and Luke, my fellow workers. Daar's nog 'n skrifgedeelte in Kolossense 4 vers 11. Hy sê, Jesus, who is called Justice, dis nou nie Jesus Christus nie, also sends greetings. These are the only Jews among my co-workers. En so kan ek vir jou die na die ander skrifgedeelte gee. Van ouens wat nie noodwendig voltyds in bediening gestaan nie, nie predikers was nie, maar die Bybel verwys na hulle as medewerkers. Ek wil vandag in jou oë kyk en vir jou sê, as jy het nie geweet het nie, God dink aan jou as 'n medewerker. Jy sê, you're a co-worker. En jy is iemand wat roeping op jou lewe het. Jou roeping mag dalk op 2 plekke gebeur. Dit mag dalk in die gemeente wees, in die familie wees, en dit mag buite wees. En wat ek wil doen vandag is, ek wil vandag kortliks probeer saamvat 3 plekke waartoe God ons roep. Waartoe God my lewe roep en jou lewe roep. Nou, elke roeping kan uniek wees, want God het jou uniek aan mekaar gesit, en dan kan uniekhede wees van hoe jy dit uitleef, en op wat manier jy dit uitleef, en hoe dit lyk, en hoe dit uitdrukking vind, en daar's gawes en talente, en goed wat God op jou lewe kom sit, en wat unieke uitdrukking kan vind, en unieke omgewings, maar kom ek vir jou sê, daar's 3 omgewings wat die Here jou na toe geroep het, wat jy vanmôre kan vasmaak. En hier is die ding, as jy dit verstaan, en jy begin daarmee te leef, maak die lewe sin. Dan maak die lewe sin in essensie. Dan voel jy nie so prediker wat sê, wat is die sin van die lewe? Ek het gesien, almal lewe en almal sterf is dieselfde, almal vir diere en vir die mense dieselfde. Maar as jy hierin verstaan vanmôre, bring die grootste hoop in jou lewe. So die eerste ding waartoe die Here ons roep, die eerste omgewing, waartoe God ons naartoe roep, is dat God roep ons, en God het ons gemaak, dis deel van sy skepingsdoel met die mens, God het ons gemaak om verhouding met hom te geniet. Julle kan maar opsit. Ja, God het ons gemaak vir verhouding. Dis deel van God se skepingsdoel met die mens. Hoor jy sê die skrifgedeelte in Efesiërs 1 vers 4, long before he laid down the earth's foundation, God had us in mind, and he settled on us as the focus of his love.
Openbaring 4 vers 11, ek weet nie of julle hom dalk het nie, en of ek hom dalk op die skerm gemis het nie, maar kom ek lees dit, Openbaring 4 vers 11. Hy sê, you God created everything, and it is for your pleasure that they exist and were created. Psalm 149 vers 4 sê, the Lord takes pleasure in his people. Nou, God het vir my en vir jou gemaak, net om verhouding met ons te geniet. Die rede dat jy asemhaal, die rede dat jy is omdat God jou gemaak het om jou te geniet. En dit is so belangrik om te verstaan. Hierdie is so crucial vanmôre om hierdie vas te maak in jou hart. Ek weet nie van julle nie, maar die meeste van ons wat kinders het, geniet dit om na ons kinders meeste van die tyd, geniet net om in hulle teenwoordigheid te wees. Geniet net om hulle te hê en hulle te kyk. En Anja sê nou dat Antoinette sê nou dat vir Anja is, julle wonder, is die enetjie wat help by die kinderkerk elke Sondag, sy is my dogter. Sy is na 3de jaar, sy lyk of sy in graad 7 nou is, maar sy is na 3de jaar, want sy spraakterapie en audiologie swat. En sy het 'n passie vir kinders en lieve kinders en Estel is haar kerel, hulle is 'n item al vir baie lank. Nou daar sê hy vir my, hulle saam, ek sê, wat beteken dit? Hulle is saam. En verduidelik. Die feit is, en ek weet nie wie se kinders hierso, wie se dogtertjies is in stand 4, hande in die lig. Stand 4 dogtertjies, wie is hande in die lig. Ek wil net vir julle sê, gaan check het, hulle is verlief op Estel. En hulle maak geen geheim daarvan nie. Hulle sal soms sê, Tannie, is Estel vanaand gedag hier so, hy is so mooi, Tannie. Hy is so mooi. En ek kom na Anja toe en sê vir Anja, jy is so lucky. Anja is soos 'n lucky. Hy is hier wat lucky is. Ja. Maar ek onthou toe Anja 'n klein dogtertjie was, hoe dikwels ek poppe gevat het en op die grond gesit en pop speel en saam daar. En dan, wat moet ons speel? Niks anders nie as mevrou. En dan speel ek aan mevrou. Het was nie die mooiste mevrou nie, maar ek het mevrou gespeel. Maar het was my net so lekker. Het was net lekker om hulle dop te hou. Lekker om net na hulle te kyk. En ek onthou vir 'n maand, toe hy net gebore was, het hy met hierdie likkerhandjie van hom so onder sy wang gelê, pasgebore. En skielik het daar iets in my hart gebeur. En dan iets gebeur van, man, ek is lief vir jou. En ek ken jou nie regtig nie, maar ek weet ek sal vir jou doodgaan as ek moet. Daar was iets wat net in my hart gebeur het. Jy kan dit nie verduidelik nie. Maar jy weet net, dat jy weet, dis hoe jy het voel. En Ramon het ook niks nice gedoen op daai stadium nie, hoor. Is dat nie asof hy jou kar vir my gewas het, of enig iets nice, en teendeel, hy was net flikken moeite gewees. Dit is moeite. Hy het my slaap van my af weggevat, uit my, en ek kan onthou, toe hy klein babietjie was, lê ek op my rug, en ek speel met hom so, hier kom hy hou, en die volgende oomblik sê hy, moe! En ek lê daar op my rug, kind in die lug, ek klomp nie net, hoor jy nie? Hoekom sukkel ons om te verstaan? Hierdie ding met God. Want ons dink baie keer ons moet goed doen om God se liefde te verdien. Terwyl die Bybel uitroep oor jou mens, dat God het jou lief, net omdat hy jou gemaak het. Feit dat jy 'n asemteug nou intrek, sê God het jou innig lief. Just because you are. En omdat jy is.
En as ons hierdie profound waarheid net sal verstaan, sal dit soveel van ons minderwaardigheid en onsekerheid en tekortkominge kom onderskep. So soveel probleme in ons lewe oplos. Hy het ons lief. Long before he laid down the earth's foundation. God is as in mind. Was jy al gewees? Voor die aarde bestaan, nie was nie. Gaan ek weer teruggesien lief. And he, in his mind, and he settled on us the focus of his love. Jy sien, dit is so belangrik om te verstaan dat jy is God se fokus van sy liefde. Nou hier is so 'n stukkie grammatika, lesie. As die Bybel oor God praat, dan sê hy God is hy gebruik byvoeglike naamwoorde baie keer om te sê 'n almagtige God. Byvoeglike naamwoorde wat hy baie keer gebruik oor sy grootheid en sy krag en sy sterkte. Maar wanneer dit kom by liefde, dan sê hy net hoe God is nie. Hy sê in essensie, hy gebruik 'n selfstandige naamwoord. Hy sê dit is wie hy is in sy essensie. Hy is liefde. Hy kan nie anders as om liefde hê nie en 'n liefde op te doen nie. Hy is 'n God van liefde. En dit help nie, jy weet, ons kan sê ons is so wonderlike liefdevolle mens, daai tannie, jy weet ons almal ken ons 'n tannie wat sout van die aarde mens is. Maar ek sê, as jy sê sout van die aarde, bedoel jy eintlik kom in. As jy sê sout van die aarde, tipe mense, dan bedoel jy eintlik ons kom in. So ek gebruik nou nie die baie woord, ek kan nie wat onthou, elke keer wat baie moet sê, want ek moet nie alles laat kom in, sout van die, ek bedoel is goed. Sout van die aarde, sout van die aarde. Wat die Jezus moest daarvan, van wat jy nou weer van 'n bergbak is? Sout van die aarde. Sout van die aarde. Van die Bijbels. Maar ons, dit help nie, ons is hierdie mense, hierdie tannie vol liefde. En almal praat en tannie, maar sy giet nie aan liefde oor iets of iemand uit nie. God het jou gekies. Hy sê, ek is liefde en jy is die voorwerp. Jy is die een wat ek kies om liefde oor uit te giet. Oor jou. Dit is so gewoon geweldige groot waarheid, as ons dit net sal vat en verstaan, die implikasies daarvan sal verstaan. En anderste as diere, het God vir my en vir jou 'n gees gegee. God het ons gemaak na sy beeld en sy gelykenis. En God het vir ons die kapasiteit en die vermoë gegee om hom terug lief te hê. Dit maak ons anders. Ons het die vermoë om in te resoneer met God se liefde en om terug lief te hê. En daarom het God ons juist gemaak. By 'n geleentheid is Jesus besig om te bedien en daar's 'n man wat kom te stap en sê, "Verskoon my rabbi." En sê vir my, wat is die belangrikste ding wat ek met my lewe kan doen? En Jesus het nie geskroom om te antwoord nie. Kom ons lees die volgende skrifgedeelte. Ek hoop dat hy, nee, as ek nog gemis, so kom ek lees om gegroei. Hy sê, Mattheus 22:37, hy sê, love the Lord your God, with all your heart, for all your soul, and for all your mind. This is the first and greatest commandment. God sê, dit is die heel belangrikste ding wat jy kan doen. Is om weer jou God lief te hê. Jou hart, siel, verstand. Die grootste ding wat ek kan doen. Dan kom Hosea 6:6. En hy kom en dan sê hy, I don't want your sacrifices, I want your love. Klink soos 'n liedjie. Don't want your sacrifices, I want your love. I don't want your offerings, I want you to know me. Hier is die ding wat God na kyk en hy sê, luister, as baie goed wat jy vir my kan doen, maar ek stel nie belang in wat jy vir my kan doen nie. Die eerste ding wat ek wil hê, is jou hart, jou liefde. Dit is die belangrikste ding.
En vanuit 'n hart van liefde gaan hierdie goed vloei. Glo vir my. Jy kan gee sonder om lief te hê. Maar jy kan nie lief hê sonder om te gee nie. Uit 'n hart van liefde vloei al hierdie goed. En God weet dit. God soek nie gedragsbeheer en verandering nie. God soek 'n hart vol liefde. En uit hierdie hart van liefde sal al die ander goed vloei wat nodig is. So daarom kyk God nie na hierdie goed nie, hy kyk na die hart. Want as die hart reg is, sal die goed ook reg wees. Nou, vanmôre vra ons 'n vraag. Die vraag is, wat beteken dit vir ons, vir my en vir jou, as ons praat van liefde wees vir God en met jou hele hart en jou hele verstand en jou siel en al jou krag? Ek dink ons kan dit eenvoudig maak. Jy sien, baie keer kan ons opstaan en ons dag aanpak en ons het soveel goed wat ons moet doen. Miskien 'n besigheidstransaksie wat ons moet plat slaan, miskien 'n stuk werk wat ons moet afhandel, miskien, en ons het hierdie goed wat ons moet doen. Maar as jy aan die einde van die dag gekom het en jy het net daai goed gedoen, en jy het nie reg gekry om op te staan, miskien vroeg in die oggend en te sê, Here, vandag weet ek dat die grootste roeping wat U vir my het, is om U lief te hê, om in verhouding met U te staan. So Here, vandag help my om U 'n klein bietjie beter te ken. En help my om U vandag 'n bietjie meer lief te hê. Kan dit nie gebed wees wat ons elke dag bid? Want dis die calling van God op jou lewe. Dis die eerste ding wat God doen, my en jou roep. Dis deel van roeping op ons lewe om te sê, ek wil God liewer hê. En ek wil hom ken en elke dag, Here, help my om jy 'n stukkie liewer te hê. Stukkie meer te groei en U beter te leer ken. Daarom maak nie saak wat jy anders te bereik nie. As jy dit gemis het jy baie gemis. Ek vra groot verskoning, want vanmôre is my foon baie lastig en aan die gang. Daar is hy. 1 Timoteus 6:21. It says, some people have missed the most important thing in life. They don't know God. En ek wil vir jou vanmôre vra, ken jy? Nie net weet jy van hom nie, ken jy hom persoonlik? Is jy lief vir hom? Ken jy hom met 'n persoonlike verhouding wat jy met hom het? Is hy jou vriend? Gesels jy gereeld met hom? Ken jy hom regtig? Want jy kan alles in die lewe bereik, maar as jy dit mis die grootste doel, die grootste roeping wat God op jou lewe kom plaas het. En niks sal vir jou vervulling bring, behalwe hierdie roeping, om God te ken en om lief te hê nie. Daar's niks wat meer lewensvervulling bring, as hierdie een uitsluitlike punt nie. Tweedens, as ons praat oor roeping, moet ons verstaan dat roeping gaan met hoe God my gemaak het. En God het my gemaak vir sy familie. So belangrik dat iets sal verstaan. God het my gemaak vir sy familie. Jy is gemaak om deel van familie te wees. Hy wil hê jy moet deel van dit wees. Efesiërs 1:5 is die gedeelte wat sê, God's unchanging plan has always been to adopt us into His own family by bringing us to Himself through Jesus Christ. Is it incredible? To this gave Him great pleasure dat ek en jy deur Christus nou deel van die familie van God kan wees. Luister, kan ek vanmôre vir jou sê, God het nooit bedoel dat jy alleen sal wees nie. Inteendeel, God maak die tuin van Eden, dis 'n perfekte omgewing. Tuin van Eden. Alles is perfek, dis soos dit moet wees. En God kom en hy maak die mens, hy maak vir Adam, en hy sit hom in 'n perfecte environment. Perfect, daar was nie 'n sondeval nie, dit is perfect. En God kyk terug en hy staan en kyk oor dit alles, en God sê die woorde, dit is nie goed dat die mens alleen sal wees nie. En ek praat nie van trou of nie trou nie, moet nou nie dink ek praat oor dit nie. Dit gaan nie oor trou of nie trou nie. Hierdie gaan oor die beginsel van om deel te wees van 'n familie. God het van die begin af begeer dat ons deel sal wees van die familie. 1 Petrus 1:3. Hy sê die woorde, God has given us the privilege
of being born again, so that we are now members of God's own family. So wat beteken dit? Dit beteken dat ek deur 'n wedergeboorte deel word van die familie. Wat is 'n wedergeboorte? Wel, 'n wedergeboorte is wanneer ek my hart, my lewe, my knie voor die Here buig en my hart en my lewe aan hom commit. Dis wanneer ek sê, Here, ek kan nie sonder U lewe nie, en ek het 'n begeerte om my lewe vir U te gee en vir U te vra om die Vader van my lewe te wees en my van my sondes te vergewe. En dis 'n wedergeboorte. En dit is nie reïnkarnasie nie. Dis 'n skoon, vars, nuwe begin. God sê, en aan die ou mens dink ek nie meer nie. Ek sal nooit weer dink aan jou sonde nie. Ek sal nooit weer dink aan jou verlede nie. As jy dit nie buig en erken dat jy my nodig het, kyk ek na die prys wat Christus vir jou betaal het. En as ek jou sien, sien ek Christus. Ek sien nie meer langer jou skuld en skaam en seer nie. Ek sien Christus en sy werk in jou lewe. En daarom sê ek dit oor en oor. Ons is nie meer sondaars gered uit genade nie. Ouens, ons is dit nie meer nie. Jy is nie 'n sondaar gered, jy was 'n sondaar gered uit genade. Maar jy is nie meer 'n sondaar, maar dan ook is hy genade nie. Van alles het nie geword. Daar was 'n wedergeboorte. Everything became new. Die werk van die kruis is incredible, is kragtig in ons lewe. Dis dank die Here vir daai genade in ons lewe. So wie is God se familie? 1 Timoteus 3 vers 15. The family is the church of the living God. The support and the foundation of the truth. So belangrik om te verstaan dat die kerk is nie 'n bureaukrasie nie. Die kerk is nie 'n organisasie nie. Die kerk is nie 'n sosiale klub nie. Die kerk is nie 'n plek waar ons reëls en rituele gaan hou nie en sekere prosedures en godsdienstbeoefening gaan doen nie. Die kerk is die plek waar verhouding met God, herstelde verhouding met die Vader in die hemel, deur die bloed van sy Seun Jesus Christus gevier word met die Heilige Gees, sy inspirasie wat tussen ons werk en ons aanvuur en aanmoedig om in daardie ervaring en werk wat Christus gedoen het aan die kruis in te stap en God aanbid en te vereerlik en om verhouding op die hoogste kwaliteit vlak met God te kan hê. Dis die kerk. En ons is afhanklik van mekaar. Oor sê die Bybel, hierdie kerk, hierdie familie is afhanklik van mekaar. Inteendeel, die Griekse woordjie vir kerk is ekklesia. Ekklesia beteken 'n uitgesoekte groepering van mense met 'n spesifieke roeping, doel op hulle lewe vir 'n spesifieke taak. Dit is uitgesoek. En daarmee bedoel ek nie uitgesoek in die sin van die uitsoekingsleer nie. God het almal in Christus Jesus gekies. Is gekies in hom. Maar jy is uitgesoek vir 'n spesifieke doel, 'n spesifieke taak, want God se roeping rus op jou lewe. En hoor net wat sê, the support and the foundation. Nou ek kom uit P uit, en ek bly nou so 'n bietjie in Gordons Bay, en ek weet vraag is nie waar die wind die sterkste nie. Want ek weet ook nie hoe werk het nie. As jy van Gordons Bay net omry, by die strand, en ons het stiller daar, en as jy van strand of net soms het west toe ry, dan is daar niks nie. En toe sê iemand eendag vir my, God used wind and sand when he created Gordons Bay and Strand. But God was really at his best when he created Somerset West. Ek wil vir jou sê, die storms van hierdie lewe kom ons almal se pad langs. En jy het iemand nodig om op te leen. En as jy nie iemand nodig het om op te leen, jy gaan iemand jou nodig hê om op te leen. Iewers te vorentoe. En daarom is dit 'n kerk soos 'n familie, 'n kerk soos 'n gebou, 'n kerk soos 'n liggaam. Jesus sê oor en oor, ons is afhanklik van mekaar, ons het mekaar nodig. Hy sê in hierdie wêreld sal soms baie moeilik gaan. Wees getrou ook aan mekaar, wees lief vir mekaar, gee om vir mekaar.
En daarom het ons in ons gemeente, in ons campus, baie selgroepe, life groups. En ons wil ouens motiveer om in life groups te wees. Ek het hoeveel stories al gehoor van ouens wat in life groups was, wat deur moeilike tye gegaan het. En dan was dit hulle life group wat uitgereik het en omgegee het. Dan hoor ek die stories van as hulle in die hospitaal is, was die life group lede daar. Dan hoor ek wanneer hulle getrek het, was dit die life group lede wat kos gebring het. Wanneer hulle siek was dit die life group lede wat kos gebring het. Wanneer hulle deur 'n finansiële krisis gaan het, was dit die life group lede wat ondersteun en support het. En soms kan ons nie alles gee en bring nie, maar soms kan ons net daar wees en omgee en luister en saam bid. En as ek vanmôre moet toelaat vir mense om op te staan en te sê, vertel ons wat jou life group vir jou beteken het in die afgelope jaar, gaan ons mekaar besig hou tot vanaand toe, want dis 'n mag om getuienisse vanmôre hier. Om die waarheid te sê, ek kry ons jammer wat nie in 'n life group is, wanneer die storms van die lewe kom nie. Ek vir jou vra, word deel van 'n life group, word deel van 'n omgewing. 2 Timoteus 17 sê vir ons hierdie woorde, hy sê, love your spiritual family. Wees lief vir hulle. Gee jouself vir hulle. Ek wil vanmôre sê, een keer 'n week maak dit my verantwoordelikheid om in die predikant in ons stad te kyk. Ek sien ons so groepies. Kyk dit net met hulle. Spandeer tyd met hulle. Moedig hulle aan. Hoor waarmee is hulle besig? Hoor kan ons hulle help? Waarmee kan ons ondersteun? Wat kan ons doen? Ek wil vir jou sê, is wonderlike gemeentes reg rondom in ons stad. En ons is nie kompetisie vir mekaar nie. Ons is ons vriende van mekaar. En ek wil vanmôre vir jou sê, as jy hier sit en jy maak jouself skuldig aan church hopping, stop daarmee. Church hopping is nie van die Here af nie. Kry vir jou 'n familie en raak betrokke. En as dit nie hierdie een is nie, gaan soek vir jou een. Soek een en kry een, skakel in en gee jou lewe in 'n gemeente. Want God roep jou om hom lief te hê, maar hy roep jou om die familie ook lief te hê. En ek verstaan dit as jy nie 'n gemeente kry. Dit moet nou nie, ek verstaan dat daar mag 'n seisoen wees waar jy 'n bietjie heen en weer beweeg totdat jy 'n plek kry. Ek verstaan daai seisoene kom ook. Ek praat van ouens wat se lewenswyse is om net nooit betrokke te raak nie. Ek glo met my hele hart, is nie van Here af. Raak betrokke. Natuurlik wil die Here hê ons moet lief hê soos hy lief het. En in elke gemeente is daar moeilike ouens. En in elke gemeente gaan ouens jou omkrap. Daar is oom van tonders in elke gemeente. Is een van tonder mooi. Goed, ek skil nou nie op jou wat hier sit en jou vansdag van tonder nie. Daar was 'n van tonder oomie gewees, een van my vriende se pa was oom van tonder. En oom van tonder was vrek moeilik geweest. Oom van tonder. Hy het klaar tot 'n kuns vermaak om te klaar. Hy was 'n klaarkous geweest. Oom van tonder, die ligte was altyd aan, maar hy was nooit tuis nie. Die huisbak het nooit tot bo gegaan nie. En hy was altyd een chippie ver weg van 'n happy meal af. Oom van tonder. Oom van tonder was 'n moeilike oom geweest. Maar interessant, God sit soms oom van tonders om ons. So ons sal leer om hulle lief te hê. Wat as ons net hulle lief het wat vir ons lief het, wat het ons bereik? Sê die Bybel. Kom ons leer om hulle lief te hê wat challenging is. En as jy nou nie dadelik aan 'n oom van tonder kan dink nou nie, is dit waarskynlik jy. Ja, laastens, God het my gemaak om te leef met impak. Ons vat dit saam. God het my gemaak om hom te dien en te leef met impak in hierdie lewe wat ons mis. Filippense 2 vers 4 tot 8. Each of you should not only look to your own interests. Wow. Kom ek lees dit net weer, want ons gaan so vinnig by hom verby. Each of you should not only look to your own interest,
but also to the interests of others. Your attitude should be the same of that of Christ Jesus, volgende een asseblief. Who being in very nature God, did not consider equality with God something to be grasped, but made himself nothing, taking the very nature of a servant, being made in human likeness, and being found in appearance as a man. He humbled himself and became obedient to death, even death on a cross. Ja, roeping impliseer 3 groot goed in my lewe. Dit impliseer eerstens dat ek iemand sal wees wat sal opoffer. Weet jy, dit stir my hart so as ek sien hoe ouens net kom dien, hierso, net kom dien, en mag niks iets met hulle gawes te doen nie. Maar hoe dat ouens hier vroeg in die oggend, as dit op donker, dan stop weer al 'n bakkie en iets mense, en hulle begin goedes aan van die container af, en hulle dra dit uit, week vir week, koffie en klank, en ons is hier, is net incredible. En ek weet, dit vra iets van 'n lewe wat opoffer. Maar 'n lewe wat nie net opoffer nie, is ook 'n lewe wat in die opoffer in besit neem God se uitsprake oor wie en wat hulle moet wees. Ja, om roeping in jou lewe te hê, beteken dat ons sal investeer in ander mense se lewens. Dat ons ook sal investeer met wat ons het, ons tyd, ons geld, ons talente. Dis 'n lewe wat graag wil investeer. Roeping beteken ook dat ons God se koninkryk eers sal stel. Sy koninkryk sal najag met alles in ons. Ek wil afsluit met 'n skrifgedeelte wat vir my so incredible is. En dit is in Efesiërs 4 vers 1. Hy sê, I, therefore, the prisoner of the Lord, Paulus vir die woord is. Hy sê, beseech you to walk worthy of the calling of which you were called. Kan ek vandag vir jou sê, walk worthy the calling, is, dit kan beteken dat ons moet nou nie droog maak nie, moet nou nie goed gaan doen wat jou getuienis gaan skade nie, nee, dit kan dit beteken. So, walk worthy the calling. Maar is dit gewie in Erikie terug asseblief? Op die slide hier, dankie. Walk worthy of the calling. Dit mag beteken dat jy met integriteit moet wandel. Dit kan dit beteken. Maar in die konteks wat hierdie skrifgedeelte geskryf is dit geskryf in die konteks van alles wat Christus vir my en vir jou aan die kruis gedoen het. En die verafhandelde werk van die kruis in ons lewe. En wanneer jy skielik dit binne hierdie konteks lees wat hierdie skrif geskryf is, dan skielik beteken hierdie wandelwaardig iets anderste. Wandelwaardig die roeping. Luister, Christus het sy lewe vir jou gegee. Hy het jou lief onvoorwaardelik. Jy hoef nie meer te verdien nie, jy hoef nie meer jou eie poging te verwesenlik nie, jy hoef nie meer aan God goedes te offer en te bring, sodat hy ook kan aanvaar nie. Hy het jou lief net soos jy is. Therefore, walk worthy the calling. Wandelwaardig in hierdie roeping. Christus het alles vir jou gedoen, om in hierdie roeping te staan. Moenie met 'n minderwaardigheidskompleks stap nie, moenie met skuld en skaam en seer loop nie, wandelwaardig hierin, waarby God jou geroep het. Ek hou van die message vertaling en ons kan hom aansit, asseblief. Hy sê, in light of all this, here is what I want you to do. While I'm locked up here, a prisoner for the master, I want you to get out there and walk, better yet run on the road God called you to travel. God het jou geroep om hom te ken en om lief te wees. Hy het jou geroep vir sy familie en hy het jou unieke gawes en talente gegee om in sy familie dit te deel, jou lewe te gee and just to share life in his family. Hy het jou ook geroep om 'n verskil te maak. Roeping
gebeur nie net Sondag in die kerk nie. Roeping gebeur Maandagoggend 10:00 en Dinsdag en Woensdag en elke dag van my lewe. Maar ek sout is in lig is. Maar wanneer jy roeping uitleef, ophoor nie te kort. So ek wil jou challenge om iets te doen, ons het dit al gedoen, maar as jy 'n smartphone het, wil ek jou vra, as jy het nog nie gedoen, die vat jy smartphone in jou hand. Dan gaan jy na Maandagoggend toe, sê jy doen vir my. Gaan jy na jou kalender toe, as jy kan, na Outlook toe, of net in jou alarm toe, as jou phone alarm het. Dan stel jy hom asseblief vir Maandag 10:00, en dan sit jy op hom net, City Changer. City Changer, sê jy doen, sê dan sit, City Changer. En Maandagoggend, as hierdie ding afgaan, mag ek jou herinner, dat vir die res van die week, jy supposed to be a City Changer. Jy sê maar dat die groep waardig wandel. Waardig wandel. Ons is nie Maandag atheïste nie, en Sondag Christen. Geestelike wees Sondag, en 'n vreeslike wees Maandag. Sê Hemelse Vader, dankie dat U ons liefhet. Onvoorwaardelik, onvoorwaardelik, onvoorwaardelik. U het ons lief. Kom ons is net vroeg om ek rustig met hierdie gedagte. God het my onvoorwaardelik lief. Net 'n bietjie oor dit. Onvoorwaardelik lief. Voordat jy nog was, het hy gekies om jou die ophef van sy liefde te maak. En miskien as jy na jou lewe kyk, verstaan jy het hom goed nie. Maar miskien wil hy juist vir jou sê, hartlik na my toe. Hartlik na my liefde toe. Hartlik na my toe. Ek is so bewus van mense wat hier sit, wat nie 'n verhouding met hulle fisiese aardse pa gehad het. En dit maak dat jy vrek sukkel om God se vaderliefde te verstaan. Ons het 'n proses in Doxa Deo wat genoem word soulcare. Soulcare is nie net vir ons wat verhoudingsuitdagings gehad het nie, maar soulcare is 'n program, 'n proses wat jou sal help om deurbrake te kry in jou lewe. Maar met baie meer is dit, ek wil soulcare ten sterkste aanbeveel vir elkeen van ons vriende wat hier sit. Dankie dat jy ons lief het, Here. Dankie dat ons hier terug kan lief hê. En dankie dat ons met roeping kan leef. Amen. Here, ons môre met julle kuier. Ons het direk na afloop van die diens, of nie direk nie, ons gaan 20 voor, kom ons maak het kwart voor 11, het ons wat ons noem 'n droom en deelgeleentheid. Dis eintlik vir almal wat wil, maar spesifiek vir ons wat in bediening staan, een of ander vorm van bediening. Ons wil vir jou vra, ons wil jou nooi om deel van ons droom en deelgeleentheid te wees. Is in die lokaal, weet jy, rechts vir my, so ons gaan kyk tot kwart voor, ons koffie drink, maar sal nie seker maak dat jy nie na kwart voor is nie, maar dan gaan die proces ophou, en ons gaan net 28 minute en 30 secondes wees. So dan gaan iemand wees wat my gaan time, en op 28 minute 30 secondes kom, wat ons ook al nie gesê het in die tyd nie, gaan ons vir jou pijn terug oormaak en vir jou nie sê daarvan. So asseblief, dis kwart voor, gaan ons dit hê, wat ons bietjie drome deel, almal wat in bediening is, maar ons ook van almal vir die pad vorentoe, en ons het 'n paar belangrike goed wat ons met julle wil bespreek. Ons wil ook vanmôre dan kyk na ons familienuus, en dit wat belangrik is, en dit wat ons graag wil doen in die volgende sessie in Doxa Deo.
Weekend in Vernuf, wanneer al die Doxa Deo kampusse van die Kaap saam gaan golf speel die 6de September by Welkom Golfbaan. Jy kan ook 'n plekkie borg om die dag 'n reuse sukses te maak. Vir meer inligting kan jy Pierre Venter van Durban Kampus kontak by 082 748 8093. I was under so much stress. I couldn't go into my bedroom. There were too many memories. I tried to reconcile. I didn't know you could hurt that much and not die. People close to you are struggling with the hurt of separation and divorce. You feel at a loss, not sure how to help. That's why we want you to know about Divorce Care. Divorce Care is a video-based small group for people who are divorced or separated. Discover your real identity. Understand true intimacy with God. Live a life of integrity. Ignite your compassion. Live your calling and find your contribution. Understand your worldview. Impact your workplace and bring wholeness to society. CCMP is a place where you grow and develop as an effective city changer. We build community through small groups, practical activations, and worship. The Word of God is imparted through powerful teaching by Doxa Deo leaders. We close the gap between theory and practice through practical application every week. Enroll today to become the city changer God intended you to be. Jy kan registreer vir enige van ons events deur om die QR-code te scan of vul vir ons die afskeidssprokie in en handig dit in na die diens. Neem nou 'n oomblik om te registreer. Ek wonder of jy dalk vir my net nog so 'n paar minute kan gee wat ons net van jou tyd wil gebruik. Dit is net om nuwe goeders wat ons besig is om in die kampus te doen, om dit bekend te stel. En ek gaan so lank vir Jonanda vra om vorentoe kom, want sy gaan ons meer vertel van die Life Center. Dit is iets nuuts wat ons mee begin, waar ons beskiklik opgewonde is, maar net voordat ek dit oorgee aan haar, wil ek net sê, my man verjaar vandag. Nou, ek besef Loftie sou dit seker wou sê, maar uit sy senior moment het hy dit vergeet. Maar ek hoop, ons het nog baie mooie jare saam met jou engel en ons sterkte met die ou skouertjie. So, dankie, Jonanda. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Amy. Happy birthday to you. Goeiemôre almal. Ek is verskriklik opgewonde oor die Life Center wat besig is om pos te vat hier so by Doxa. Nou die Life Center, vir die van julle wat nie weet nie, is ons sentrum wat ons op die been wil bring om regtig 'n impak in die gemeenskap te maak, om regtig mense in ons omgewing te help om heel te word. Maar nie net siel, liggaam en gees heel te wees nie, maar regtig om hulle gawes en hulle talente en hulle roeping te dek om die destiny en die calling wat die Here op hulle lewe het uit te lewe. Nou die Life Center is nie
Lofty wat al hierdie harde werk alreeds doen om die grond vir ons neer te lê nie. Die Life Center is nie ek nie, die Life Center is jy. En ons het 7 September opleiding vir almal wat graag betrokke wil raak in die Life Center, wat graag beter wil weet, hoe dink Doxa oor restaurasie, hoe dink Doxa oor hoe om die gemeenskap te impakteer. En dan het ons ook saalkeeropleiding as jy graag deel wil wees van die saalkeerspan. So jy is die Life Center, jy is die saalkeerspan as jy so passie het. En daarom wil ek jou nooi, asseblief, ek sal na die tyd hier voor wees om jou naam te kom opsit om deel te wees van daai opleiding. Dankie. Dankie Nanda, en dan natuurlik onthou julle dat die preek is op Facebook en hy sal so teen Woensdag sal hy op die webtuiste ook beskikbaar wees. Dan wil ek net vra vir die divorcekeer en die CCMP inskrywings, daar is ongelukkig op die inkontak, is daar nie 'n QR-kode waarop jy kan registreer nie, so as jy belangstel in dit, kan jy vir ons net na die info-toonbank toe gaan, daar sal 'n bietjie meer info wees rondom CCMP en divorcekeer as dit vandag vir jou so is. Ek wil net vir Tricia vra om so lank vorentoe te kom, en dan wil ek net almal onthou van die dromendeel geleentheid na die tyd, en dan ook iets wat ons regtig wil begin doen is, as jy enige vorm van gebed nodig het, wil ons jou graag nooi, na afloop van die diens gaan nie altyd persone hier voor wees wat saam wil bid. So, neem vrymoedigheid, moenie alleen staan nie, ons is family, het ons vanoggend gehoor, en kom ons help mekaar ook. Nou, ek het net vir Tricia gevra, dit gaan maar net oor die Cherries Conference, is nou volgende Saterdag, en ek het net wel gevra of sy dalk vinnig net so 'n minuut vir ons sal sê, wat verlede jaar se Cherries Conference vir haar beteken het. Dankie Antoinette. Toe Antoinette my vra, toe dink ek dadelik aan wat verlede jaar met my gebeur het in die konferensie. Ek het regtig gevoel, dit is 'n atmosfeer waar die Heilige Gees regtig in my lewe betrokke was. Ek het soveel koneksies gemaak met mense daar, en dit was ook die eerste keer wat ek vir iemand gebid het voor, en ek is nogal skaam. So dit was vir my 'n groot ding, en ek kon regtig voel dat die Here my prompt om vorentoe te gaan en vir iemand te gaan bid, en dit was my baie moeilik, want toe ek my voet so in die paadjie insit, toe voel ek, word ek so my vorentoe gedruk, en ek het voorgekom en gedink, hoe gaan ek dit nou doen, ek weet nie wat om te sê nie, en die Here het vir my woorde gegee, en dit was vir my 'n ongelooflike belewenis, en dit is vir my 'n opsomming van wat die Cherries konferensie was, is, dit sit jou in 'n atmosfeer wat jy so naby aan die Here kom, jy saam met vroue wat altyd 'n goeie klomp energie by mekaar is, as vroue daar is, maar ook dat dit die atmosfeer is waar die Heilige Gees jou sit. En toe ek vanoggend hier sit en dink, hoe sal ek dit afsluit, dink ek aan 'n liedjie wat ek onlangs geluister het, Come Taste and See that God is good, en ek sal julle regtig aanbeveel, dit is 'n wonderlike geleentheid. So as jy nog nie ingeskryf het nie, dame, wil ek jou vra, ons maak dit vir jou maklik, ons het die vorm vereenvoudig, sodat jy nie op die QR-code hoef te werk nie, jy kan net na afloop van die diens, kan jy sommer by my kom inskryf, en by my kom betaal, ons sal jou registreer, en alles wat jy dan nodig het, sal vir jou gestuur word per e-pos, so moet dit nie mis nie, I will not be silent, en dan het onthou die dromendeel geleentheid, 15:15, en dan is dit nou tyd vir lekker koffie, ek dink die potte staan vol daar buite, en lekker klets, en kuier, en wat jy wil ook dan al. Be blessed, ek hoop jy het 'n lekker week.